Af ja, ouwe, daar vat ons hier een beetje door die hoogtepunte hier op Aviespark. As het nou, sê hulle vir my, ons vat hier vir jou blaas, vat ons hier door die hoogtepunte. Natuurlijk Afies wat koning gekraai het, 35-21 hier op Aviespark, het hulle koning gekraai. As ons kyk daar na die eerste drie wat hulle gedruk het, is eindelijk een baie goeie drie door Keanu Engelbrecht, het die bal daar in die handen gekry het om losgeruk daar, en hy draf om en hy gaan druk om amper onder die palen, want hy moes homself verdoel het, so hy het hom makkelijk gedrukt, laat hy hom kan makkeliker verdoel daar. Die eerste 10 punte van die wedstrijd was alles Keanu Engelbrecht geweest. Baie goeie rugby gespeel vandag, ek denk sy persoonlijke bijdra was iets soos 18 punte geweest, was sy persoonlijke bijdra geweest. Die goeie skopstyl hou sy kop lekker lang laag af voor hy optel. Soos die hoogtepunte net weer. Ha kyk hoe hy voorin toe kom. Goeie skoppertjie daai. Baie goeie skopper daai, Keanu Engelbrecht. Soos hulle doppe weer daar. Vat die net vinnig deur. Hier die belangrikste hoogtepunte van die wedstrijd. En kyk daar Prouet wat haar in die eerste helfte was Michael Cesaroa wat was bykans oor die doellijn was, toe verloor hy die bal voor en toe en toe het hy gesê maar hy kan het weer doen, geef my net so halwe kansie daar, maar kyk eers hier na De Wet Oosthuizen wat ver daardoor gehardloop het, bal vir Louis Karsten gegee het en aan Louis Karsten het gesê bye van Windhoek af is, Michael Cesaroa gee die bal uit daar en moet die bal terug daar na hulle toe. Terug in die achterlijn uit, kom hy, Michael Cesaroa sê, hierdie keer gaan ek jy fout maakie, en hy druk die drie onder die pale. Het was Godwin Silvanus, wat ook hier met sy skopskoene fout gemaakt het nie, hy het al drie hulle drie, het hy vandag verdoel, Godwin Silvanus, en hy het ook die drie gedruk. Kom hulle, Windhoek Gymnasium, Bernard Wessels, met sy tekstboek, 8e man 3, tel die bal op, achter die skram, en hy draf om, en hy gaan druk om. Baie sterk daar, baie sterk speler daar voor die doelijn, na by die doelijn is hy nie een man wat die makkelijk keer nie. Is hy nie een man wat die makkelijk keer daar nie, Afies, is in Marco Milan, hy die bal onderskep, hy het baie ver gehardloop hierdie ene Marco Milan, maar die spoed het opgeraak, ondersteuning het gelukkig daar bygekom daar van Marco Milan. En, die was was Prouet sy laaste drie gewees, die bal mooi gestuur daar, paar keer het hulle baie ver, baie lang het hulle hier uit die gebied uit van Afies het hulle gewerk, en het hard gewerk vir daardie drie eindelijk, baie hard gewerk vir daardie drie, as kyk is Michael Cesaroa uit die drie, die skopie daar deurgesit, manne was een paar keer bykans laas daar, wat die manne net moes een bietje gekalmeer het, die man is een beetje in die begedeerde nuit in die gehad, sette die bal daar af, gee hem daar uit, Godwin Silvanus, het was sy drie gewees daarie, dus Godwin Silvanus, hy het ook drie van sy eie gedruk, so sy persoonlijke bijdra, was ook een volle 11 punte daar, van hulle 21 punte het, hy nie minder as 11 punte bijgedra nie, misschien is ons net so vinnige oogje daar by Vegkoopbou, 26-10, dis wat WAS mee voorloop, teen Tjumep Gymnasium, 26-10, dis wat hulle voorloop, teen Tjumep Gymnasium. Mark, ons kyk ons hoogtepunte, ons net weer die hoogtepunte loer hier, ons kyk na die Afiespark, sy hoogtepunte vandag, Donald Contep, hy het twee keer nie die bal uitgeskop van een strafskop af nie, en na die keer was het Keanu Engelbrecht, toe wat teen die kantlijn in die handen gekry het, en lijnstaande wat wisselvallig was vandag, waar al twee spanne was het maar redelijk wisselvallig gewees, Afies denk ek het so bietje beter gevaar in die lijnstaande as wat die ander manne gevaar het, as Prouet het gevaar het, soos kyk hy Bernard Wessels ver gehardloop, baie ver gehardloop, om een paar keer daar losgeruk en ver gekom daar, Bernard Wessels, as ek een man van die wedstrijd moet kies, dan sal hy verseker my man van die wedstrijd gewees het, algemene spel was baie goed gewees, het baie goeie 2-3 gedruk, ook vandag, want ook Afies het 2-3 gedruk, Harjene gaan hy grond toe, rik hy om los, val hy oor die lijn, druk die drie, baie sterk het ons al gesê, gaan nie meer beklem toe nie, dit was Afies' punte, so ver ek weet was dit Afies' punte gewees daarie,
Die mis het nie, was dit hulle punte gewees. Ja, Mario van Wyk, hy het met drie in het bieveld gekom. Hy het gaan loskakel speel. Die skopwerk oorgevat by Jan Engelbreg en hy het nie fout gemaakt met daar die ene nie. Hy het sy twee punte ook bygedra in die wedstrijd. Ons Prouwe het kyk vir die laaste keer, denk ek. Hulle laaste drie wat ons nou net moet ophou nog, denk ek. Prouwe het hard gewerk, hulle het hard gewerk vandag. By tye goeie momentum gehad, want hulle kon net nie die momentum hou nie. Kon net nie die momentum voluit hou nie. Bietjie laat wakker geword, bietjie laat begin een regte goeie rugby speel, maar hulle kry dit reg om naar op 21 punte teen Windhoek Affies op te stapel. Haar ene nie gewerk nie, kortskoppie deurgesit, hy het nie gewerk nie, kom hulle weer terug. Kortwin Silvanus, hy het een strafskop gehad, toe skoot die skepskop, gee skepskop, hy skop om teen die pal vast, baie nabij, maar hy het reeds die strafskop voordeel gehad. Ons kyk daar, sit die bal weer daar op. Baie goeie hoogtepunt, dit is eindelijk een baie goeie wedstrijd. Windhoek Affies wat van die staanspoor af, het hulle besigheid gepraat, het hulle gesê, ons is hier om rugby te speel, ons is hier om door in die punte leer te gaan, stel is dit vir net een rukkie. Vegkop is het Tjumep Gymnasium, hulle het 3 gedruk daar. Vegkop is het Tjumep Gymnasium, wat so pas 3 gedruk het, so hierdie telling behoort ook nou aan te skuif, na 26-15 toe. Gelijk op uitslag wat, of redelike gelijk op wipplankryerij daar, is WHS wat al die meer 3 gedruk het, beslis nou. Ja, 26-15, maar WHS wat nog voor is met 1-3, vandaar hulle 26 punte, en Tjumep Gymnasium het nog nie een van hulle doelskoppe kon oorskop nie. Hulle speel positieve rugby daar, hulle sê ons koppie Palo toe vandag nie. Prouw het wat hard gewerk het vandag, so bietjie gesikkel het hier op Affies Park. Nogtans hulle goed doen, Jonathan Hanne kom, hy daar op slag ver deurgebreek, ver gehardloop met die bal, hard gewerk met die bal, en ek dink hulle het om hier in hulle eie gebied, het hulle om net weer om hom te kom verloor het. Hier in hulle eie gebied was 'n man wat oor die doeling gegaan het daar, dit was Jandre Achim Keanu Engelbreg, hy het bykans amper oorgehardloop in sy tweede drie daar, maar daar was 'n foutjie geweest, en hulle moes hulle terugroep, want hulle terugroep daar, vir die skram geweest van Prouw het, en dit was die begin van die aanslag van Prouw het geweest, hulle het hard gewerk om daar in die gebied te kom. Die hele klompie strafskoppe wat hulle gekry het, hier in hulle eie gebied, het hulle die hele klompie strafskoppe gekry, hard gewerk om voor en toe te gaan, daar te kom. Donald Contep, hy het ook wisselvallig kantlijn toe geskop, hy het vandag vir Prouw het kantlijn toe geskop, bietjie wisselvallig geweest daarmee, nie altyd die lijn gekry nie, maar nog altyd bly probeer, tot hulle die lijn gekry het, en het goeie werk gedoen. Hier aan die einde het Prouw het, was uiteindelijk wanneer hulle op die veld gewees, het hard gewerk om in die gebied te kom daarvan, die keer miskien onnodig, bietjie onnodig besit weggeskop, maar hulle het daar die man sonder die bal gespeel, het is die man sonder die bal gespeel gewees daar, en ek dink dit was op al die stadium gewees wat Kian Beyer gesê het, nee wat, kom ons gaan nou maar een slag, kom ons tik om een slag, ons los die kantlijn nou uit, en ons tik om een slag, en ons kyk of ons nie op die manier daar kan deurkom nie. Baie goeie werk, daar die ligheid gedoen het, die manne was veilig die ligheid vandag gewees, as die baie wat palabal het gehop het, en rondgeval het nie, en was baie veilig die ligheid vandag. Kanton Silvanus, hy het goeie rugby gespeel vandag. Goeie dienst gelever aan sy achterlijn. Mooi dikteer, hy het die spel goed gelees. Speel Donald Contep, hy was in die middelveld, was hy sterk gewees vir Prouw het. Was hy baie sterk gewees vir Prouw het. Paar breekslag gehad, verveld gevorder. Baie goeie doen, die wedstrijd hy gehad het. Soos net op hoe so. Morgen in Milan, hy sit die bal op daar. Geen my daar, ek dink daar die laaste drie, dit was toch gewees... Nathan Isaacs, hy het daar die laaste drie onder die palen gaan druk, Godwin Silvanus, hy het gehoop daar is nog een tydjie oor dat hulle nog een drie kon aanteken, maar ongelukkig was die tyd toe reeds verstreke gewees, hy het die bal baie vinnig geskop, vinnig daar het doelskop gewaag, maar dit was toe ook die laaste sê gewees. Dit was die omlikke daar die hooglibinde gebring aan die deurspaar. We're vibrant, we're engaging, we're current and daring. We're a team, a force. We care, we love, redefining the meaning of family. We smile, we laugh. Our favorite word is awesome.
We're fast, we're bold. We connect, we remain consistent, focusing on quality. We're always prepared. Because at Paratus, we believe internet access is not a luxury for the privileged few, but a right for all Namibians. Paratus, always prepared.